Ek is Elaine Kriege en hier is van die nuus waarna jy die naweek kan uitsien. Terwyl meeste tieners hulle vrye tyd gebruik om te kyk hoeveel volgelinge hulle op TikTok kan bymekaar maak, is Handré Loubser op pad om sy derde boek in sielkunde te publiseer. Die skrander hoërskoolleerder van Christiana in Noordwes het ook reeds 2 diplomas in sielkunde verwerf en is onlangs deur die redakteurs van 'n vooraanstaande sielkundejoernaal in die VSA genader om sy navorsing te publiseer. Hy het met Marula Media oor sy indrukwekkende CV gesels. Die paartjie van Limpopo wat dit op hulle self geneem het om die wet te verander sodat paas en ma's toegang tot ouerskapsverlof het, sê hulle dit nie vir hulle eie gewin gedoen nie, maar vir die volgende geslag ouers. In 'n grensverskuivende uitspraak het die Konstitusionele Hof sekere bepalinge van die Wet op Basiese Indiensneming ongrondwetlik verklaar en alle ouers, ongeag geslag, ras of omstandighede, is nou geregtig op 4 maande en 10 dae verlof wat hulle onder mekaar kan verdeel. Marula Media het by Ika van Wyk gaan hoor hoekom die paartjie so sterk voel oor die saak. Thelma Armstrong het in 2019 na die VSA geïmmigreer, onder meer omdat sy bekommerd was oor die voorkoms van gewelddadige misdaad in Suid-Afrika. Sy is verlede week tydens 'n massaskietery in 'n kerk in Michigan vermoor. Haar hartgebroke familie het vir Helene Mokke gesê sy het geleef vir haar gesin en haar geloof. Hy is ons Dominee Tini, ons ou boet, ons Frank. Frank Opperman het deur die jare volksbesit geword. Hy was hierdie week in 2 produksies by Momentum Aardklop Nasionale Kunstefees te sien en het agter die skerms van Stinkhout met Mizaan van Wyk gesels. Sy is die een agter die lens wanneer van die land se bekendstes hulle grootste oomblikke beleef, van glansgeleenthede tot intieme lewensmylpale. Tog is die fotograaf Mandy Stander, wat al jarelank ander se stories met haar kamera vasvang, verrassend terughoudend om haar eie storie te deel. Marula Media het die kamera en kollig nou op die kreatiewe fotograaf gedraai om uit te vind wat haar dryfkrag, drome en gunsteling fotosessies is. Die Afrikaanse sanger Joe Black het onlangs Joe Niemand se lied Ek sal nie bang wees nie weer bekend gestel. Hy het aan Marula Media vertel dat kosbare oomblikke saam met sy gesin hom geïnspireer het om die lied weer op te neem. Lees die onderhoud met Joe Black, sowel as nog talle ander nuus die naweek, net hier op marulamedia.co.za.